Kom aan, dit moet tog maar iets doen aan ou Petro se hart. Dames en here, die nimmerlike, fantastiese, wonderlike Charlene Lakay. As die reën van stof en roet verby is en die rook verdwyn, 'n brokkie son. Hoor jy julle nou mooi gemaak hoor. Ja, dit was vir my lekker, dit was vir my hoogtepunt en ek het nog steeds hoendervleis en ek dink die mense gaan nog lank daaroor praat. Weet jy, ons gewone mense. Nee, ons is so jaloers op julle mense met julle talente. Groot show. Dit is fantasties. My 10 sekondes is op. Dit was heerlik om saam met jou te kuier. Ek val sommer van my stoel af. Stoel af. Ja, maar ek is jaloers op julle. Nee jy.